Welkom by die Ligpunt Kerk podcast. As Ligpunt Gemeente is dit ons begeerte om God te verheerlik deur disippels te wees wat disippels maak en 'n kerk te wees wat kerke plant. Geniet hierdie week se preek. Vriende, as ek so my begeerte van 2022 met julle kan deel, is dit maar net dat daar hierdie jaar niks anders sal wees wat gebeur nie. Dit klink dalk 'n bietjie sinies om so te praat daaroor, maar soos wat Kobus ook vroeër gebid het, jy weet, ons is almal deur 'n seismiese klomp gebeure die laaste 2 jaar. En as jy my iewers in 2019 sou vra wat my vooruitsigte is vir 2020 en 2021, sou ek soos al die profete in die wêreld nie 'n klou gehad het wat gaan gebeur. En selfs ek dink nie met ons eie gemeenskap nie. En so, jy weet, ek het deels gekies om ons na 1 Samuel 30 toe te bring vanoggend, omdat 1 Samuel 30 begin met nog iets wat gebeur. En gemoedsvlak ten minste dink ek die teks sal ons ontmoet, waarskynlik waar baie van ons is en hoe ons voel oor die jaar wat voor ons sit. Nou die Bybel is realisties, dis 'n ander ding wat ons hier sien en ons gaan dit optel vanoggend. Die Bybel is realisties oor lewe soms kan wees. Want dan is die Bybel ook baie sinvol daarmee. En dis my hoop dat ons vanoggend Ou Testament iets sin mens met die lewe kan omgaan as daar heeltyd net nog goeters is wat bly gebeur met 'n mens. So 'n bietjie agtergrond miskien heeltyd, dit sal ons help. Dawid en sy 600 manne keer terug Siklag toe. Nou, Siklag was 'n klein dorpie in Juda, waar Dawid en sy manne hulle families laat skuil het. So, in daardie tyd was Siklag onder Filistynse bewind gewees. En dit het Dawid 'n buffer gegee teen Saul. Nou, ons lees nie van Saul so seer in hierdie hoofstuk nie, maar hy was die koning van Israel, en Saul was uit op 'n klop Dawid. En hy wou vir Dawid doodgemaak het, want Dawid was deur Samuel, hier is 1 Samuel 30, so dit kom al die pad van Samuel af wat vir Dawid gesalf het as die volgende koning van Israel. En Saul was baie gewees. Dawid het homself ook in elk geval bewys as iemand wat 'n beter koning sou wees as Saul, en Saul was nou nie particularly gelukkig met dit ook gewees nie. So, gegee die kloppejag teen Dawid en manne, het hulle vlugtelinge geraak. En al die pad van 1 Samuel 18 af, as hy nou die tyd gaan vat en dit lees, dan sal jy sien hoe hy en sy manne met een moeilike situasie op die volgende gekonfronteer word. Hoofstuk na hoofstuk, en dit lyk nie asof enige daarvan gaan ooit ophou nie. Dit is een moeilike situasie op die volgende. Al die pad van 1 Samuel 18 af is dit min of meer die trant van die storie. En nou, hier in 1 Samuel 30, hy en sy manne uiteindelik geleentheid om so bietjie te gaan rus. Hulle is moeg, hulle wil huis toe gaan, hulle wil hulle gesinne gaan sien, hulle kinders raak groot sonder hulle, en al wat hulle regtig soek is kort, welverdiende Desembervakansie saam met hulle gesinne op Siklag. Siklag sit nie by die see nie, maar vir hierdie ouens gaan dit genoeg wees. En so dis waar hierdie ouens hulle self bevind in 1 Samuel 30. En dis presies wat hulle nie kry nie. So kyk saam met my daar na die eerste 3 verse. 1 Samuel 30 vers 1 tot 3. Toe Dawid en sy manne, so klaar is daar spanning hierson, toe Dawid en sy manne die dag by Siklag aankom, het die Amalekiete 'n strooptog uitgevoer in die Negev en in Siklag. Hulle het Siklag aangeval en afgebrand. Hulle het die vrou van die kleinste doodgemaak nie, maar hulle voor hulle uit aangejaag en pad gegee. En toe Dawid en sy manne by die dorp aankom, daar is die dorp afgebrand en die vroue en seuns en dogters weggevoer. Dit is redelik voor die hand liggend wat hier aangaan. Nie net is daar geen Desembervakansie vir Dawid en sy manne nie, dit is definitief van die tafel af. Maar al hulle besittings, al hulle diere en al hulle gesinne is weggedra deur die Amalekiete en Siklag is afgebrand. En julle as ons dink dat dit goeie nuus is, dat die Amalekiete nie hulle gesinne doodgemaak het nie, dan is ons verkeerd. Want die plan is om hierdie gevange gesinnetjies stuk vir stuk, dalk eers vir Boetie, dan vir ouma, wie ook al daar is, stuk vir stuk voetstoots te gaan verkoop aan wie ook al sal betaal daarvoor. En so dit is die verskriklike vooruitsig
waarmee Dawid en sy manne nou sit. En as ons 'n reeks kon doen oor 1 Samuel, sal ons sien dat hierdie ouens is klaar deur soveel en nou gebeur dit ook nog. Nou, jy weet, jy kan maar dink wat so iets aan jou sal doen om op af te kom met so iets wat met jou gebeur. En wat het dit aan hierdie geharde manne gedoen? Want hulle is almal geharde manne. En kyk daar na vers 4. Het Dawid en die manskappe by hom het hard begin skreeu en gehuil totdat daar nie meer krag in hulle oor was om te huil nie. So die prentjie wat ons hier sien is een van totale wanhoop. Hierdie man, jy weet nie net dit nie, maar kyk ook na die eerste gedeelte van vers 6. Dawid was erg in die noute, want die manskappe het gedreig om hom te stenig. Al die manskappe is immers bitter ontsteld, elkeen oor sy seuns en sy dogters. So, ons het wanhoop hier in vers 4, en nou in vers 6 raak die toneel een van blaam. So hierdie ouens is op 'n baie gevaarlike plek. En vir my is dit heeltemal te verstaan. Jy ook kan verstaan dat hierdie mense is waar hulle is. In die lig van dit wat gebeur het, soos wat die teks dit self stel as jy mooi daar kyk. Al die manskappe was immers bitter ontsteld. Dis nie Bybel hulle oordeel nie. Hulle was immers bitter ontsteld. Bitter ontsteld wees oor so iets wat gebeur. Wat minder verstaanbaar is dit wat ons aan die einde van vers 6 lees. Maar Dawid het krag gevind by die Here sy God. Nou ek weet nie vriende, hoe verduidelik ons hierdie man se karakter? Ek tree gewoonlik nie so op as ek mismoedig voel en lus voel om mense te blam. Dit is nie obvious dat hy altyd net na die Here toe draai en krag by die Here vind in moeilike situasies nie. Maar ons sien iets hier van Dawid se karakter na vore kom. Dawid het krag gevind by die Here sy God. Nou hoe vir hierdie man? Hy is ook vol wanhoop, soos sy manne. En wie weet hoeveel hy homself blameer het. Jy weet as jy gaan kyk na 1 Samuel 18, soos ek vroeër al genoem het, en jy gaan lees, gereeld kastei homself oor wat met hom en sy manne gebeur. Hy is daai ou wat homself gewoonlik blameer vir alles wat om hom gebeur. So wie weet hoeveel hy homself blameer hierso. Soos wat sy manne hom blameer. En hy's net so wanhoopig soos. Maar dan vind hy krag by die Here sy God in die midde van dit alles. Ek sal graag iets meer in my eie lewe wil sien van hierdie krag. Jy weet wat Dawid by die Here vind? Ek wil graag meer daarvan in my eie lewe sien. Want ons sien tog, jy weet, as ons die res van die storie deurgaan en ons gaan weer daarna kyk soos wat Jorina ook vroeër gelees het, ons sien tog in die res van hierdie gedeelte wat so groot verskil dit gemaak het. Jy weet dat Dawid krag gevind het by die Here sy God. Dit het die hele 1 Samuel 30 in 'n nuwe rigting ingevat. Jy weet, ek wonder waarmee hierdie gedeelte sou eindig as Dawid se wanhoop die oorhand oor hom gekry het soos wat dit die oorhand oor sy manne gekry het. En dis 'n belangrike punt wat gemaak word in hierdie gedeelte. Ons begin sien wat die waarde van die krag wat ons by die Here vind is in die lewe. Dit begin ons wys hoe krities belangrik dit is dat ons krag by die Here het. Want die alternatief kan baie baie donker raak, baie baie gou. So dis 'n belangrike punt wat hier gemaak word. Ek het al vroeër hier so 'n bietjie oor ou Shackleton en sy mense gepraat. Jy weet in die 1800s en in die vroeë 1900s het baie spannetjies om Antarktika te gaan aandurf. Baie van hulle het hulle skepe tussen die pakys voor Antarktika verloor, baie. En skappe wat hulle skepe daar verloor het maar op daai in totale wanhoop en mekaar begin blameer en so het hulle almal gesterf. Almal het gesterf. Een ouds het so mooi gestel toe hy geskryf het Antarctica is littered with corpses. In sy spannetjie, vir die van julle wat sy verhaal ken, dit was 'n treffende uitsondering geweest op hierdie situasie. Toe hulle eie skip vergaan tussen die pakys voor Antarktika, het hy op een van daai stukke ys gaan staan en 'n baie beroemde toespraak aan sy manne gelewer. En sy toespraak het min of meer so gegaan. Goed manne, ons skip is weg, ons het 2 reddingsbootjies, tyd om huis toe te gaan. Beroemde toespraak.
Nou, ou Shackleton het self blykbaar, jy weet, soos vir die ouens in hulle joernale geskryf, hy het self blykbaar deur nagte deur sy eie wanhoop geworstel, die blaam wat hy self ervaar, die blaam wat hy gehad het teenoor ander ouens dalk. Hy moes deur al daai goed worstel. Net om in die oggende sy manne weer nuwe krag, nuwe moed, nuwe koers te gee. En elkeen het dit uiteindelik gemaak. Elke van sy manne het dit gemaak. Hulle is almal deur. Hulle tog huis toe op daardie reddingsbootjies word beskou as die mees indrukwekkende boottog in moderne geskiedenis. En julle, dit was gebore uit wanhoop uit. So wanhoop is nie die einde van die pad nie, maar dit is 'n plek waar mense baie maklik kan vassit. En ons sien iets soos dit uitspeel in 1 Samuel 30. Omdat krag gevind het by die Here sy God. Kritiese punt in die teks. So vriende, voor ons kyk na hoe dit alles uitgespeel het, wil ek dat ons eers verstaan wat bedoel word met hierdie krag wat Dawid by die Here gevind het. Wat beteken dit? Wat's hier aan die gang? Ek dink die antwoord is opgesluit in die woorde, die Here sy God. Met ander woorde, die krag wat die Here gevind het te doen met die wete dat die Here sy God was. Met ander woorde, dis nie dat Dawid krag gevind het by die Here nie. Dis eerder dat die Here sy God was en dit het vir Dawid krag gegee, die wie God is. Wat het dit vir Dawid beteken? Dat die Here sy God was. Want dit sal ons help om te verstaan hoe dit hom krag gegee het in hierdie noute van 1 Samuel 30. Nou, gelukkig was Dawid nie geheimsinnig hieroor nie. Hy het baie van die Bybel geskryf, veral die Psalms. Hy het baie spesifiek oor hierdie saak geskryf, wat dit beteken dat die Here sy God is. En die plek waar hy dit die mooiste kommunikeer, is seker vir ons almal Psalm 23. Dis waar ons Dawid dit die mooiste en die duidelikste oor sê. In Psalm 23 vertel presies wat dit vir hom beteken het dat die Here sy God was. So ek lees vir ons 3 verse uit Psalm 23, die eerste 3 verse. Die Here is my herder. Ek ly nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water wat daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. Hy lei my op die regte paaie. So julle wat ons hier sien, is 'n prentjie van dit wat dit vir Dawid beteken het, dat die Here sy God is. Ons sien 'n prentjie van al die dinge wat die Here beloof het om vir Dawid, die Here is sy God, en wat dit beteken, is hierdie beloftes van Psalm 23. 'n plek van rus, dat hy sy God is beteken, die Here is 'n plek van rus. Hy is 'n krag, en hy is 'n herder wat sal lei. Maar er is ook meer aan die gang. Sien, Psalm 23 gee ons 'n prentjie van dit wat die Here beloof het om vir Dawid te wees, maar Psalm 20 is ook Dawid sy eie persoonlike lewenservaring van die Here se getrouheid aan sy beloftes. Psalm 23 is nie 'n sentiment nie. It's a lived life. Hy getuig in Psalm 23 van dit wat die Here was vir hom. Wat hom krag gee hier in 1 Samuel 30, is nie net sy God se beloftes, maar dit is ook sy God se getrouheid aan daardie beloftes tot dusver. Dawid kom al 'n paadjie saam met die Here. En 1 Samuel 30 is nie sy eerste rou. Lees ons hoe Dawid met moeilike ding op die volgende gekonfronteer word. Maar wat ons ook lees, is hoe die Here hom getrou gehelp het. Nie altyd op die maniere wat Dawid sou verkies nie, maar altyd op maniere wat so beter op die ou en doen, as wat Dawid sou kon kies. En so wanneer hy ou by 1 Samuel 30 kom, en jy's nou al deur jy's nou al deur die boek, en jy hoor dat Dawid vind krag by die Here, dan begin ou wonder, wat gaan gebeur? En so dit is waar Dawid homself bevind.
Wat interessant is, want hy's net so wanhoopig en hy sukkel met net soveel blaam soos sy manne. Tog vind hy hierdie krag. So in 1 Samuel 30, te midde al hierdie wanhoop, te midde al hierdie blaam, vind Dawid krag by die Here sy God wat beloof het, om sy herder te wees en tot dus trou was daaraan. En dit is wat Dawid krag gee. Dis nie dat hy hierdie krag vind nie. Dis iets wat van die Here afgekom het na hom toe. Dis wat Dawid krag gee in sy eie wanhoop en in sy eie nood. En dit is wat hom toe laat uitroep na die Here vir hulp. Want dis hoe dit lyk as hy ou krag vind by die Here. Jy roep uit na hom vir hulp. En ons sien dit daar in die volgende verse, vers 7 en 8. Lees saam met my vers 7 en 8. Wat sê toe vir Abiatar die priester, seun van Ahimelech, bring asseblief vir my die efod nader. Abiatar het die efod na Dawid gebring. Dawid het die Here geraadpleeg. Sien? Daar's iets om te leer, om die Here te raadpleeg in plekke van wanhoop en noute. Daar's iets vir ons om te leer. Moet ek hierdie rowerbende agtervolg? Sal ek hulle inhaal? Dawid weet nie wat om te doen nie. Hy sê toe vir hom, jy moet, want jy sal hulle beslis inhaal en jy sal beslis jou mense red. Nou die prentjie wat ons hier sien, is een van wanhoop na hoop. Sien die Here se belofte aan hom. Van wanhoop, dis wat ons hier sien. Die Here bemoedig Dawid en hy bemoedig sy manne om die rowerbende agterna te sit, met die belofte dat hulle beslis die rowerbende gaan inhaal en beslis hulle mense gaan red. So dis 'n sterkte wat hier gemaak word. Die woord beslis is dalk 'n want as ons kyk na die volgende stuk in hierdie gedeelte, verse 9 en 10, dan lyk dit nie so waarskynlik dat Dawid en sy manne beslis rowerbende gaan inhaal of beslis hulle mense gaan red nie. Verse 9 en 10, kyk saam met my na daai vers om dit op te tel. Dawid het toe vertrek, hy en die 600 man, en toe hulle by die dal van Besor kom, het die wat agter geraak het daar agter gebly. Want Dawid het die agtervolging voortgesit, hy en 400 man, terwyl 200 man wat te uitgeput was om die dal oor te steek, agter gebly het. Nou, 'n mens sou dink dat die Here se belofte in Siklag aan hierdie manne genoeg sou wees om hulle daar te kry. Dat die Here se bemoediging genoeg gaan wees, dat dit alles wat hierdie mense nodig het. Maar dit is nie so nie. Jy weet, dis tog hulle eie vrou en kinders wat in die gedrang is. En hulle het hierdie beloftes van die Here in hulle ore. Maar is nie genoeg nie. Klaar sien ons hoe hulle begin uitsak. 200 uit die 600 gee klaar gees op die pad van die Here. Nou jy weet, as mens dink wat alles in gedrang was vir hierdie manne, hoe moeg regtig gewees het nie om so uit te sak en te sê ons kan nie verder nie. Hoe moeg moes hierdie mense nie gewees het nie. Waardeur is hulle nie al alles nie. Hulle het nie eers die krag om hulle families te gaan red op bevel van die Here en sy beloftes aan. 200 sak reeds uit. Nou, as dit die toestand is waarin hierdie manskappe verkeer, dan laat 'n mens wonder, wat gaan word van Dawid en die 400 wat vorentoe gaan? Want is hulle nie. Dit skep spanning. Dit laat 'n mens wonder of hulle dit enigstens gaan maak. Of hulle hierdie rowerbende beslis gaan inhaal en selfs al doen hulle, kom ons sê al hierdie rowerbende in, gaan hulle die krag hê om hulle mense beslis te red. Maar dan as ons na verse 11 tot 16 kyk, dan sien ons wat gebeur. En ons sien weer hoe die Here op die toneel verskyn met iets. So kyk saam met my daai verse 11 tot 16. Hulle kry toe 'n Egiptenaar en wat is die kans? Kom na Dawid. Hulle het vir hom brood gegee en hy het geëet. Hulle het hom ook water gegee om te drink. Toe gee hulle vir hom 'n skyf saamgeperste droë vye en 2 blokke saamgeperste rosyne. Eet en sy lewenskrag, Psalm 23 woord, sy lewenskrag het teruggekeer. Want hy het 3 dae en 3 nagte lank nie brood geëet of water gedrink nie. Dawid vra hom toe,
by wie hoort jy? Waar kom jy vandaan? En hy het geantwoord, ek is 'n jong man van Egipte, die slaaf van 'n Amalekiet. My Here het my agtergelaat, omdat ek 3 dae gelede siek geword het. Ons het 'n strooptog uitgevoer in die Negev van die Kretensers, en in die Negev wat aan Juda behoort, en in die Negev van Kaleb, en ons het Siklag afgebrand. Toe vra Dawid hom, sal jy my afneem na hierdie rowerbende? Antwoord, sweer eers vir my by God dat U my nie sal doodmaak nie, dat U my nie sal oorlewer in die hand van my Heer nie. Dan sal ek U afneem na hierdie rowerbende. So hy het hom afgeneem. En daar is hulle toe, oor die hele gebied, besig om te eet en te drink en fees te vier met die hele groot byt, wat hulle uit die gebied van die Filistyne en die gebied van Juda geneem het. So vriende, wat hier gebeur is mos nie per toeval. Maar niemand van hierdie mense sou op Siklag kon sien dat dit gaan gebeur nie. Dis die Here wat voorsien. So nou dink ons weer mooi oor God se beloftes aan Siklag. Die Here het mos beloof dat Dawid en sy manne beslis die rowerbende sal inhaal en beslis hulle mense sal red. Nou met daardie beloftes het God hierdie manne op hulle voete gekry. Hy het hulle moed gegee in hulle wanhoop. Hy het hulle op die pad gekry. Maar hulle moed was nie genoeg nie. Die pad waarop die Here hulle gebring het, is nie iets wat hulle in hulle eie krag sou kon deursien. En dis die gedagte wat begin oorkom hierso. Selfs hierdie manne se moed was nie genoeg nie. Voor die dal van Besor begin hulle krag ingee. 200 het reeds uit van die res word. Wat die Here gaan hulle help? So die Here wat beloof het dat Dawid en sy manne beslis hierdie rowerbende gaan aanhaal, beslis hulle mense gaan, is ook die Here wat self die voorsiening maak om seker te maak dat sy belofte staande gaan bly, dat dit gehou gaan word, dat dit kan gebeur. Die Egiptenaar wat hulle daar gekry het, was die Here se voorsiening aan hulle. Die arme ou, hy is deel van 'n groot verhaal en hy wil waarskynlik ook seker maar net huis toe gaan. Dit was die Here se eie getrouheid aan sy beloftes aan hulle. So vriende, ons moet aan God se beloftes so dink. Sy beloftes is nie iets wat ons optel en sê, dis iets wat ek op my skouer gaan sit en ek gaan hierdie belofte deursien nie. Die beloftes vir die Here maak hang af van die voorsiening wat die Here sal gee. Die beloftes bring ons op die pad, maar die Here gaan moet op daardie pad om dit deur te sien. Dis die prentjie. En dit julle, kyk bietjie na die Egiptenaar, want hy is in 'n sekere sin so 'n bietjie van 'n spieël van wat hierdie ouens nodig het in die velde van die dal van Besor. Net soos daardie Egiptenaar se lewenskrag hernie moes word in hierdie dal van Besor, so moes Dawid en sy manne se lewenskrag ook hernie word deur die Here se voorsiening aan hulle. En dit julle bring ons al die pad terug na Psalm 23 toe en Dawid se woorde. En ons kan sien dat Psalm 23 is meer as net woorde. Dis 'n lewe wat getuig. Hoor weer daai woorde. Die Here is my herder. Ly nie gebrek nie. In groen weivelde laat hy my rus. Na water waar daar rusplek is, lei hy my. Hy gee my nuwe lewenskrag. sien? Lei my op die regte paaie. Nou, die dal van Besor. Bietjie so Siklag. Nie 'n baie gelukkige plek vir hierdie ouens nie. Wie sou kon dink dat die dal Besor waar 200 van Dawid se manne gees gegee het, waar hierdie arme Egiptenaar sit en doodgaan van honger en siekte, dat dit op die ou end die groen weivelde van die Here sou wees. Dat dit die waters van rusplek is. Die plek van nuwe lewenskrag. Die plek sonder gebrek. God. Mens nie insien nie, maar dit was presies dit. En dit in hierdie verse sien jy. Die Here het nie net beloftes in Siklag gemaak nie, maar in die dal van Besor het hy ook voorsien. Kudos vir die ouens dat hulle dit selfs bereik het tot by die dal van Besor in die toestand waarin hulle was. Die Here voorsien. En julle is treffend nê, om te lees hoe hierdie Egiptenaar
vir Dawid en sy 400 manne wat oorgebly het, reguit na die rowerbende se kamp toe vat. En hy doen dit so siek, nie eers vermoed hierdie manne is op hulle nie. En dit gebeur alles terwyl hierdie ouens partytjie hou. Dit raak in 'n sekere sin bietjie ridiculous om te sien hoe die Here se voorsiening lyk vir hierdie mense. Toe julle vervul die Here sy beloftes aan Dawid, dat hulle beslis die rowerbende sal inhaal en beslis al hulle mense sal red. Maar belangrik om te sien vir ons, dis nie in hulle eie krag nie. Dit is als in die voorsiening van die Here wat dit gebeur. So verse 17 tot 20. Kom ons lees dit om te sien hoe daai situasie toe uitgespeel het. Dawid het hulle aangeval, ligdag af tot die aand van die volgende dag. Hierdie ouens het nuwe lewenskrag. Niemand van hulle het ontkom nie, behalwe 400 jong manne wat op kamele geklim en gevlug het. Dawid het alles wat die Amalekiete gevat het. Dawid het ook sy 2 vroue gered. Niks van wat aan hulle behoort is vermis nie. Klein of groot, seun of dogter, of enige iets van die buit nie. Alles wat die bende vir hulle dit alles het Dawid teruggebring. Dawid het ook op al hulle klein vee en beeste beslag gelê. Die manne het dit voor die ander vee aangejaag en gesê, dit is Dawid se byt. Hierdie is 'n oortreffende beskrywing. Dis 'n oortreffende beskrywing van die Here se getrouheid aan Dawid. Dit is net so kleurvol hierdie beskrywing soos daai gehuil op. En ons kan sien wat dit vir Dawid moes beteken het dat die Here sy God was. Die man het regtig iets gehad om oor te getuig. Maar weer eens julle, daar's veel en bietjie nader bring vir ons so. 1 Samuel 30 wys ons nie net hoe Dawid in sy eie wanhoop en in sy eie noute krag vind by die Here sy God nie. Dit wys ons veel meer as dit. Kom ons kyk na daai verse 21 tot 1. Ek gaan deur dit lees en ek wil sien of ons dit kan optel. Vers 21 tot 31. Hierdie gedeelte help ons om te begin sien wat 1 Samuel 30 ons eintlik wil leer. So kom ek lees dit vir ons. Toe Dawid by die 200 manne aankom wat te moeg was om Dawid te volg en vir wie hulle in die dal van Besor agtergelaat het, het hulle Dawid en die manskappe wat by hom was tegemoet gegaan. Toe Dawid by die manskappe kom, het hy gevra hoe dit met hulle gaan. Maar al die slegtes en deugniete onder die manne wat saam met Dawid gegaan het, het gereageer en gesê, omdat hulle nie saam met ons gegaan het nie, sal ons nie vir hulle van die byt gee wat ons teruggevat het nie. Behalwe elkeen se vrou en kinders, die mag hulle weglei en dan met hulle gaan. So good luck, you know. Dis niks vir julle, maar gaan met julle vrouens en kinders. Maar Dawid het gesê, my broers, julle mag nie so met dit wat die Here gegee het nie. Met dit wat die Here vir ons gegee het. Hy het ons beskerm en die rowerbende wat teen ons gestaan gekom het in ons hand gegee. Toe Dawid daar praat, nê, nie my God en wat hy vir my doen nie, ons. Wie sal na julle luister in hierdie saak? Want die deel van die een wat aan die geveg deelneem, is dieselfde as die deel van die een wat by die pakgoed bly. Hulle deel gelyk. Sien die prentjie wat begin wys vir ons hierso, wanneer dit die Here is wat ons lei en wat ons krag gee. Dis 'n hele ander tipe prentjie wat hier begin verskyn. Van daardie dag af en verder was dit toe so. Hy het dit as 'n vasbruik vir Israel neergelê. En dit is vandag nog so. Toe Dawid by Siklag aankom, het hy as 'n vriend van die byt vir die oudstes van Juda gestuur met die woorde, hier is 'n buitengewone geskenk vir julle. Wat is van die Here se vyande? Hy het dit gestuur aan die wat in Bethel, in Ramot in die Negev en in Jatir is, aan die wat in Aroer, in Sifmot en in Estemoa is, aan die wat in Ragal, aan die van Jeragmeel se mense en in die dorpe van die Keniete is, en aan die wat in Gorma, in Bor-Asan en in Attag, wat in Hebron is. Al die Dawid en sy manne rondgetrek het. So sien ons wat hier begin. Wat ons hier sien, is dat die getroue Psalm 23 God van Dawid ook die getroue Psalm 23 God is van
almal wat hulle by Dawid geskaar het. Almal wat saam met hom gestaan het in hierdie saak. En vriende, dit sluit in die 600 manne wat hom aanvanklik wou stenig in Siklag, begin hierdie storie bekend klink. Sluit hulle in. Dit sluit die 200 onder hulle in wat later op die pad uitgesak het vanweë uitputting. Dit sluit die slegtes en die deugniete onder die 400 wat wel saamgegaan het tot die einde toe en gedink het hulle verdien meer as die res, hulle in. Dit sluit hierdie arme Egiptenaar wat vir genade gevra het in die dal van Besor in. Dit sluit die gesteelde families wat magtelose gevangenes was onder hierdie Amalekiete in, met al hulle besittings. Alles word ingesluit. En al die dorpies van Juda, wat self ook groot skade gelei het onder die Amalekiete se strooptogte. Maar ook en sy manne verwelkom het. Jy weet hoe hulle as vlugtelinge rondgeswerf het tussen hierdie dorpies. Op so 'n manier, vriende, is God besig om sy koning te vestig. En hy is die God van sy koning. En deur sy koning is hy besig om al hierdie mense se God te wees. Dit is die prentjie wat ons hier begin sien. Ons sien Dawid in wanhoop en noute, maar ons sien die gesalfde koning van God. Dawid, hierdie gesalfde koning van God, het gedeel in al hierdie mense se ellendes. As jy wonder waarom is Dawid deur al hierdie ellendes gegaan het van 1 Samuel 18 af tot in 1 Samuel 30, want dit is mense is oor wie hy gaan moet regeer as God se koning. Dis hulle ellendes. Hy kom deel in al hierdie mense se ellendes, nie per toeval nie. Hy is die, soos ons in Engels sê, suffering servant of the Lord. Hy kom deel in al hulle ellendes, nie per toeval nie, maar sodat sy God wat hom deur dit alles gebring het, soos wat hy die leidsman is hier in 1 Samuel 30 en krag vind by die Here sy God, is die wat saam met hom is, word opgesluit. Hy is hulle leidsman, sodat sy God wat hom deur dit alles gebring het, ook hulle God kon wees, wat hulle deur dit alles gebring het. 1 Samuel 30 wys ons dat God geen onderskeid getref het tussen Dawid, se koning, en al hierdie mense. En al hierdie mense, julle met al hulle stampe en stote. Al hulle stampe en stote. Wat saam met Dawid gestaan het. Sy ellendes was hulle ellendes. En hulle ellendes was sy ellendes. En soos God aan hom getrou was hy ook aan hulle getrou. Dis 1 Samuel 30. Dis die boodskap vir ons. Nou jy net vinnig terug huis toe bring vir ons, want ek wil nie te ver weggaan van hierdie storie af nie. Hy het soveel krag. Dawid is natuurlik nie vandag meer God se gesalfde koning nie. Hy was vir daai mense in daai streekgebied en in Juda en vir daai tyd. Maar die seun van Dawid, Jesus, is die gesalfde koning van die Here vandag. En die belofte aan Dawid wat vir die Here gegee het, is dat sy seun op die troon vir ewig sal sit en oor alle nasies sal. Die God van Dawid se seun is die God van Dawid, is die God van Psalm 23. Jesus soos Dawid het in al ons ellendes kom deel, nie per toeval nie. Hy het in ons wanhoop en in ons noute plekke het hy uitgeroep na die Here vir leiding en krag. En sy God, sy Vader het hom deur dit gebring, maar nie net vir hom nie. Ons almal hou vas aan sy kleed, saam op die pad. En dis hoe ons dit gaan maak. Dis hoe ons gaan deurkom. En al ons ellendes het hy kom deel, sodat ons sy ellendes kan wees. En soos wat sy Vader, die God van Dawid, die God van Psalm 23, Jesus na die groen weivelde deurgebring het, vriende, so sal hy vir ons ook deurbring. Wat te doen? So wat is ons fondasie hierdie jaar? Ons het vroeër in die liedjie gesing hieroor. Daar's nie baie praktiese toepassing hier vandag nie. Ons gaan bou op hierdie fondasie, maar die fondasie is dit. Ons hou vas en vertrou op Jesus. Want sy God en sal ons versterk. Het sy beloftes, iets om te leer hierdie jaar, die beloftes van God. En hy beloof om te voorsien en ons daar te bring. Dit Jesus waarna ons kyk, die leidsman
Of soos wat die Engels sê, the author and the perfecter of our faith. En dit is die dinge, vriende, dis die goeie nuus waarmee ek vanoggend wil hê ons met hierdie jaar ingaan. Ek het wil gesê boodskap, ek gaan vir ons bid julle. En kom ons gaan wees hierdie mense hierdie jaar wat aan Jesus vashou. Vader, dankie vir die woord vanoggend. Dat ons oor die boog kan skiet, Here, met sulke goeie nuus. Ons het dit nodig, hierdie fondasie aan. Here, is my begeerte vanoggend dat ons almal dit weer sal hoor. Want ek is nie oortuig, Here, ons is almal gevestig op hierdie pad. Soos wat hierdie laaste 2 jaar verby is. Soos ons dalk benoud voel, seker voel. Al die dinge, Here, wat hierdie manne en selfs Dawid beleef het. Daar's soveel van dit in ons eie lewens, in ons eie gemeenskap soos wat ons beleef het. Here, bemoedig ons vanoggend weer. Geef ons weer nuwe moed en help ons om te rus in wat U sal gee op die regte tyd. Here, dankie vir die belofte, dankie vir die getrouheid, dankie vir Dawid en alles wat hy gedoen het in sy lewe om ons te versterk. So Here, ons vra versterk ons en in die plekke waar ons nou te beleef, help om te weet ons is veilig in die hand van Jesus. En Here, vir almal wat ver oggend nie saam met hom staan nie, help hulle ook om te sien dat dit veel beter is om saam met die Seun van God, sy gesalfde koning te staan en hom toe te lei. Ons vra krag in hom in Jesus se naam. Amen. Vir meer inligting oor Ligpunt Kerk, besoek gerus ons webwerf op www.ligpunt.com of kontak ons gerus by info@ligpunt.com.